Markus 13 vers 21 tot 23 sê die volgende. Jesus is aan die woord en hy sê, as iemand in daardie tyd, dit is nou in die tyd voor die wederkoms, die tyd sekerlik waarin ons onsself ook bevind vandag, as iemand nou vir julle sal sê, kyk, hier is die Christus, of kyk, daar is hy, moet julle dit nie glo nie. Nou ons het reeds in hierdie verband bietjie gesels. Maar vers 22 sê, daar sal vals Christusse en vals profete na vore kom, en hulle sal tekens en wonderwerke doen, om as dit moontlik was, die uitverkorenes te mislei. Net 'n opmerking hier, dit is skokkend om te dink dat sekere predikers, mense wat oënskynlik die regte dinge doen, vals is en vermy moet word, en dat hulle eintlik valse motiewe het met dit wat hulle doen. Nou kom die Here Jesus in vers 23 en hy sê, julle moet daarvoor op julle hoede wees. Ek het alles vir julle vooruit gesê. Nou baie interessant hierdie term, op hoede wees. Ek bietjie gaan probeer uitvind waar dit vandaan kom. Dis nie so maklik nie. Ek kom tot die slotsom dat dit verwys na die, miskien, dis maar my opinie, verwys na die Engelse woord take heed. En dat ons dalk ons voorouers gehoor het van take heed en toe besluit het vat jou hoed of vat hoed. Nou, wat hy eintlik hier wil sê is, wees baie versigtig. Kyk rond. Moenie onverwags uitgevang word deur iets wat jy kon vermy het nie. En die dinge waarna die Here Jesus verwys, is waarskynlik dinge wat binne in die kerk gebeur, in die geloofsgemeenskap. Is daar vals mense wat ons baie versigtig voor moet wees. Ons moet op ons hoede vir hulle wees. Ons moet uitkyk vir hulle en vooraf optree, of laat ek so stel, vooraf ingelig wees om reg op te tree. En daarom is hierdie woorde van die Here Jesus in vandag se tyd so belangrik. Daar is soveel mense wat met allerlei snaakse idees na vore kom. Dit lyk so mooi, dit grens aan wonderwerke. En tog moet ons dit nie glo nie. En daarom, wees op jou hoede. Moenie onkant gevang word en te laat of later uitvind jy het in 'n verkeerde rigting beweeg omdat jy agter 'n vals profeet of 'n vals prediker aangegaan het. Dis moeilik, maar baie belangrik. Loop mooi.